En ons begin. Ek is so interessant te kyk op die tyd reg is. Dat ek vergeet, ons begin met die klein gewiggies. Hierna gaan ons arms swaai. Dan is dit kettlebell optel langs die heupe weerskante. En dan swem Jannie swem ons. 20 sekondes is verby, onthou jou arms moet reguit wees. Ek kan nie swaar gewig hier doen nie, ek sal dood. My arms sal afbreek. 30 sekondes is verby. Het het nou niet gereën? Kan julle oor vertel? 40 sekondes is verby. Tien, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en daar is hy. Groot sirkels. Groot sirkels. Daar. 40 seconden. He, ha, ha, he, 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 he. Okay. Oh. Jy is met praat hê. So ek maak geluide. Maar jy het presies geweet hoe ek getel het. En presies geweet hoeveel sekondes. 20 sekondes is verby. Oh, my shoulder wants to break off. I'm just complaining this morning. 30 sekondes is verby. Hou op om my op te trek. 40 secondes is saai. Derde, laaste oefening. Nog 2 na. 10, 9, 8, 7, 8, 4, 3, 2, 1 en rail. She's kebab. Chookies. Oh ja. Vanoggend die papiere uitsit te sê ek kan van hierdie dag so oefening en nou weet ek nie so meer so mooi nie. 20 sekondes is verby. Maar ek het nog nie meer so mooi nie. Ek moet eintlik op my skipmasjien staan terwyl ek hierdie oefeninge doen, né? Vir al die staande oefeninge. Goeie idee. 40 sekondes is verby. Tien, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en dit is ligarms op en af. Yes, ek voel dit in my skouers soos wat daai kettlebell my nou my sake gewerk het. Maar nie so op en af kyk nie. Maar sy ek laat dit nie. 20 secondes is voorbij. Ja, ik kan definitief op mijn skipmachine staan en hierdie oefeninge doen. 30 secondes. Tien, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en klein gewiggies.
Reguit arms. Nog 4 oefeningen om te gaan. Reguit arms. 20 secondes is voorbij. Maar anders wil nie meer nie, man. Ek wil nie meer, sê, ons kan nie meer nie kom herhaal. Ons kan nie meer, ne? Ek sê dis alright, ons gaan deurdruk 30 secondes. 40 secondes. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dankie Vader. Cheese kebab. Swem, Janie, swem aan, swem. Nog 3 oefeninge oor na hierdie 10 minute, 10 secondes is voorbij. Julle weet ek raak confused, partykeer tussen 10 minute en 10 secondes, deal with it. 20 secondes is voorbij. Secondes is voorbij. Ik kan definitief op mijn stretchmachine staan met dag 3. En dan, de zeer, dus ook zeer, daar was ook zeer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dank je Vader, she's kebab. Oké, ga ik het recht krijgen? I don't know. Kom ons gaan. Die arms word vandag gewerk, julle. Nog 2 oefeninge hierna, dan is ons kyk. Secondes by. Dis my skouers, my voorarms, my boarms. They are saying don't stop. No, they're saying stop. They aren't saying don't stop, they are saying stop. 30 secondes is voorbij. Insert 40. Hulle sê net don't. Don't do it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rijlijntjies. She's kebab. En nou, hierdie arm het nou hier weer gewerk, ek voel hom. 10 secondes is voorbij. Secondes is voorbij. 30 secondes is voorbij. Voel elke seconde. Ja, ik doen. 40 seconden is voorbij. En hierna, laatste oefening, arms op en af tot die tijd uitgelopen heeft. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Op en af. 10 secondes is voorbij. Ik heb water nodig. Mijn keel is droog. Ik kan niet meer praten. 20 secondes is voorbij. Maar het is meer weg. Vandaag een goede upper body workout. 30 seconds past. Als het niet simpel is, dan gaat die tijd weg. Maar anders wil niet meer op, nee. Hulle wil cirkels maken.